Waarbij, die realiteit is verder. Dit is so, dat is altijd een tekort aan geld bij elke denkbare departement in die staat en bij elke denkbare overheid, of het een plaatselijk, nationaal of provinciaal is. Maar het is ongelukkig ook waar dat die effectiviteit van al die vlakken van overheid is zwak, en het is bijzonder zwak op die plaatselijke overheidsvlak. En in baie gevalle kan men sien dat die bedrag geld wat gespandeer word op sekere funksies eintlik in vergelijking met internationale norme bijzonder hoog is, maar die uitkomst daarvan is bijzonder zwak. So ek dink die antwoord behoort eintlik te wees om die effectiviteit van die regering op alle vlakke te verbeter voordat ons meer geld in die gaten ingooi. Na die breek kan ons bietjie gesels oor effectiviteit en watter voordele dit nou inhou al dan nie. Bly ingeskakel hier op Fokus, ons is net hierna terug. Welkom terug, ons het die gesprek voort oor die regeringse voorgestelde wijzigings aan die wet op munisipale eiendomsbelasting en wat dit dan nou vir die belastingbetalers beteken. Ons het flissies verwijs na die huurder en die verhuurders, maar wie trek nou werkelijk die meeste voordeel uit indien hierdie konsewetgewing aanvaar sou word? Uit en uit sal dit die plaaslike owerhede en die regering wees wat die grootste voordeel daaruit sal trek. Mens moet ook kyk na die twee pole waar teenoor die implementering daarvan staan. Aan die een kant sit ons met 'n regering wat ons publiek aanmoedig om te spaar, en juist om te spaar en nie afhankelijk van die staat te wees nie, is daar baie mense wat op 'n jong ouderdom 'n eiendom koop, maar hulle gaan woon nie self in die eiendom nie, hulle bly nog agter by ma en pa vir een dag as hulle op hulle eie voete moet staan. Is hierdie nie dalk 'n geval waar ons ook die persoon wat probeer om vir homself voorsiening te maak, gaan forceer om van sy eiendom ontslae te raak en eventueel toch maar moet terugval op die staat, en daar is reeds baie druk op die staat om te voorsien aan behuising. Maar as ek 'n verhuurder is en ek word verder en hoër aangesien, gaan ek nie daardie druk verplaas op die huurder en verwag dat hulle sal net meer moet opdok? Die huurder sal net meer moet opdok, maar as die huurder dit nie kan bekostig nie, gaan die huurder kennis gee en hy gaan uittrek, en die eienaar van die eiendom gaan sit met 'n eiendom wat hy nie kan verhuur nie, wat terug gaan in die eiendomsmark. En wanneer ons sit met te veel eiendom in die eiendomsmark, begin ons eiendomspryse onder druk raak. Maar sit ons dan weer met te veel eiendomme wat te koop aangebied is en wat nie te huur beskikbaar is nie, omdat mense daarvan ontslaa raak, dan sit jy weer met die ander teenpool dat jou verhuuringsbedrag gaan begin opgaan. Huur eiendomme gaan begin te duur raak, omdat die vraag daarna te groot gaan word. Ek wil jy moet aansluit by haar, maar wil ek ook gou vir jou vinnig vraag, is dit een machtsspel tussen provinsiale regering en nationale regering? Weer een keer, jammer dat jy terugkarring oor die theorie die altijd, maar tenminste weet jy waarom te begin as jy weet wat die theorie is. Theoretisch behoort, en wat besig is om te gebeur, ons is besig met 'n herverdelende rykdom herverdeling in die land, wat heeltemal korrek is. Maar die herverdeling van rykdom moet op nationale owerheidsvlak plaasvind en nie op plaaslike owerheidsvlak nie. Plaaslike owerhede is veronderstel om sekere dienste te lewer, en mense is gewoonlik veronderstel om vir daai spesifieke dienste te betaal, en die plaaslike owerhede is nie veronderstel om te herverdeel. Take from the has and give the have-nots. Dit is nie 'n plaaslike owerheidsfunksie nie. En dit dink ek is presies wat die plaaslike owerhede eintlik wil probeer bereik deur dit te doen. Want jy wil kapitaal ook belas, wat weer 'n keer teoreties 'n verkeerde ding is om te doen. Die herverdelende beleid behoort op nationale regering te wees, en dit behoort nie op plaaslike owerheidsvlak te wees. Hoe kan die insameling van hierdie fondse wel tot voordeel van of verhuurders of huurders strek, of dan nou eienaars van kommersiële besighede of dan residensiële eiendomme? Net as die mens gaan kyk waar die minister sê dat die op die residensiële eiendom rondom die definisie is sy doelwit eintlik om gastehuise en jou kleiner bed en ontbytvestings en hotelle aan te slaan. Sekerlik het daardie kleiner hotelle 'n groter behoefte aan vullisverwydering. Hulle gaan swaarder wees op die bronne wat die munisipaliteite beskikbaar stel. Maar die mens sal verwag dat waar daar meer gelde gehef word van hierdie eiendomme as kommersieel dan te aan te slaan, dat dit moet teruggaan in die dienste en die omgewing. Ons kyk al klaar terug, soos wat Dawie vroeër gesê het, die swak dienslewering wat daar is, vullisverwyderings wat nie noodwendig op tyd is, die rioolstelsels wat nie in stand gehou word nie. En die mense verwag is dat die geld in daardie gebiede sal moet teruggeploeg word. Ek is bevrees, Marie, dit gebeur nooit, dit gebeur in elk geval nooit. Die geld wat jy nog overheid invorder
Want het word deel van een pot en het word nie persoon met die belasting betaald. Maar wat is die groter prentjie? Want Mariet verwijst naar die eiendomsmarkt wat verder achteruit gegaan en eindelijk op die afgrond gedijk. Maar wat bijvoorbeeld, als ik niet kan nie, daar is niet meer geld nie. Al wil hulle ook wat van my hee, want ek word nie verplig om dit te verklaar nie. Wat dan? Wanneer jy die spelreels verander, en maak jy saak waar jy die spelreels verander, maar hier word die spelreels potentieel verander. En weet ek, moet ek billik wees, die regering en die minister het gesê, hulle gaan dit oorskryf en dit kan ook anders te lyk. Maar as jy die spelreels verander, dan verander relatieve prijzen in die economie. Dit beteken onder andere, ons kan moontlik additionele inflatie druk kry as gevolg hiervan. Ons kan bijvoorbeeld vind dat huisprijzen of stijg of selfs daal. En dit het alles verwringende invloede op die economie, op die plaaslike owerheidsekonomie. Dit beteken ook onder andere dat miskien additionele koste gaan wees in die vorm nie net van die belasting nie, maar additionele rondsom, meer red tyd wat daarmee gaan saamgaan. So die stelsel word moontlik meer gecompliceerd, wat beteken meer duurder stelsel, wat op die ouend natuurlik deur my en jou betaal sal moet. Maar jy moet munisipaliteite nou hierdie eiendomsbelastingskategorieë vasstel en hersien. Ja, die munisipaliteite gaan moet die leiding neem om hierdie eiendomme te kategoriseer. Met ander woorde, hulle sal moet uitgaan, hulle sal moet gaan kyk wat die eiendomme moet hersoneer word of moet geklassificeer word as kommersiële eiendomme en ook boekhou daarvan. Jy weet, daar is ook die administratie gedeelte, soos wat mense dan verwissel van hierdie persele, want as jy kyk op die huidige oomblik, gaan die rekening net na die eienaar aan wie die eiendom behoort. Wanneer jy begin moet boekhou van die in- en uitgaan van verhuurders of ander partye wat die eiendom gebruik, dan gaan dit additionele las op die munisipaliteite plaas. En in baie gevalle is dit fondse wat verdubbel of verdriedubbel, vooral in Gauteng, soos dat ek verstaan. Ja, ek het 'n paar syfers wat ons vannacht nog gekyk het van, as ons kyk na eiendom wat in die kategorie van 1 miljoen rand is, in Kaapstad kyk ons dat die belasting van 375 sal opgaan na 935 rand toe, Johannesburg van 372 na 1533 en dan ook in Pretoria van 622 na 2015 toe. So dit is net so rolweg as jou eiendomse waarde 1 miljoen rand is wat die impak gaan wees. En ons het kommentaar gehad tot 22 juli. Wanneer gaan ons nou terugvoer kry oor wat die wysigings is, die 30 sekondes? Daar is 'n paar stappe wat gevolg moet word. Die komitee het nou al die inligting gevat en hulle is besig om daardeur te werk om vir die minister 'n opsomming te maak waarna dit na die minister toe sal gaan. Die minister sal besluit wat word aanvaar en wat word verwerp. Dan sal dit gaan na die parlementêre komitee toe vir debat en as jy die geleentheid gemis het, dan kan jy nog altyd jou plaaslike parlementslid vra om jou saak namens jou te opper. Marie, baie dankie vir jou tyd, Dawie. Ook is goed om my albei hier te hê. Dankie. Baie dankie, Lenet. Dis nou tyd vir ander nuus in 60 sekondes saamgestel deur ons uitvoerende regisseur Nicoline de Wee. Die president van die ANC Jeugliga Julius Malema se aansoek om die klagtes teen hom te laat vaar, is deur die ANC se nasionale dissiplinêre komitee van die hand gewys.